Dit is vir die middag op RSG span 'n baie groot eer om vandag in ons ateljee 'n groot ikoon van die land voor die mikrofoon te hê. By kom 'n hele klomp ander mense. Liewe tannie, omdat jy verjaar, mag die Here jou seën en nog baie jare spaar. Koesisters by die dosyne, koesisters by die dosyne, koesisters by die dosyne in al gloria, in al gloria, in al gloria. Ek dink dis die meeste mense wat middag op RSG nog ooit in die ateljee gehad het. Tannie Evita Bezuidenhout, baie welkom by middag op RSG. Dit is vir ons 'n groot eer om jou hier te hê. Ons het die blomme in gees gekweek en ons het deernag gebak aan 'n hele klomp koeksusters. Ek kan sien hulle wink vir my. Ag, julle is oulik, julle sing mooi, my liewe aarde. Ons moet 'n konsert reël vir julle almal. Nasse, 'n skouspel. 80 jaar oud, Tannie Evita. Hoe hou jy jou gees so jonk en jou ingesteldheid jonk en positief, veral met al die negatief wat rondom 'n mens gebeur daagliks? Jy weet, die negatief kan altyd werk, want jy sien dit eers raak, né? Maar ek het kleinkinders, ek het 3 klein bonfree kleinkinders. Ek sê altyd, they're not black, they're not white, they are Barack Obama bae. En hulle het vir my gesê, Gogo, wat gaan jy doen om te sorg dat demokrasie nog werk as ons dit eendag nodig het? Nou ja, ek moet vorentoe kyk, ek moet optimisties wees, ek moet nie parlement toe gaan nie, want dis 'n DA parkeergarage of 'n playpen vir die Teletubbies van die EFF. Ek is in Luthuli Huis, die enigste kragstasie in die land wat eintlik werk. En optimisme is weer die belangrike ding. Desmond Tutu het vir my eintlik geleer. Hy het vir my gesê, Ousie, kot, hy noem my Ousie. So buite. Hy het my gesê, love your enemy, it'll ruin his reputation. En jy weet, dis 'n wonderlike ding om voor na te streef. Kom ons gesels bietjie oor Nkandla wat so baie in die nuus was. Jy nou al 'n gaste rond daar wil by Nkandla en baie belangrik ook, het jy al die vuurpoel gaan toets daarso? O, daar is honderde vrae in daai een sin van jou. Nommer 1, nee, ek het nie 'n rondawel in Nkandla nie, want jy weet, ek kyk na die ding as ek daar aankom en dit lyk nog soos 'n retirement village by Hermanus, nee, dit lyk so, nou ja. Tannie, so op die 80ste verjaarsdag. Ja. Ek is 'n vrou en ek het altyd 'n handsak. Wat is die 5 dinge wat 'n mens in Tannie se handsak sal vind? 5 dinge in my handsak. Nou ja, nommer 1 is my huissleutels, anders dan kan ek nie terug in my huis kom nie. Nommer 2 is my karsleutels, nie aan dieselfde ding nie, want jy verloor die een of verloor jy die ander. Maar ek hou altyd vir my so ou lekkertjie in, jy weet, as 'n mens se mond droog word, as jy senuweeagtig is, jy ontmoet skielik 'n belangrike persoon, jou mond word droog, dan klik jy mos 'n bietjie dronk, né? Jy weet daai gevoel, daai ding. Ons ken vir hom, ja. En ja, en natuurlik 'n lipstifie wat ook 'n bietjie help daar. En 'n prentjie van my klein kindertjies. En 'n paar persoonlike dingetjies waaroor ek nie eintlik praat nie, want die mense gaan dink ek is mal. Wel, Tannie het nou al land en sand gereis en getoer. En so met Erfenismaand, hoe beskryf jy aan buitelanders wie en wat Suid-Afrikaners is en wat maak jou vir Tannie trots Suid-Afrikaans? O, dis 'n wonderlike vraag, want dit is mos natuurlik Heritage Month, né? O, kwits alle wêreld, in Afrikaans klink dit nie so belangrik nie, maar dit is amper meer belangrik. Maar ek dink die ding wat 'n mens regtig wonderlik wil omhels, is die feit dat mense nog so goeie geaardheid het en dat hulle so lekker kan lag. En dat ons gewen het by die rugby ook, want ek glo ons gaan almal in Australië woon nou. Maar wanneer het Tannie begin tweet? Want ons noem dit hier op middag op RSG chirp. Dis mooi, chirp. Ek het begin chirp, ek dink 2 jaar gelede. My kleinkinders het vir my hierdie chirp ding gegee. En ek was bang daarvoor, ek gedink wel dit gaan vir my elektriese skok gee, jy weet, al die nuwe dinge. Ja, my kleinkinders is baie, baie slim met al die dinge. Winnie Jean is my oudste, Winnie Jean Makulweli. En sy is baie knap met al haar dinge. Dit is Facebook en is Instagram en in yours en up mine en ag, al die dinge. En ek moet eerlik sê, ons moenie, ons ouer mense moet nou nie bang wees vir die dinge nie, want dit is die toekoms en ons wil nie agterbly nie, maar jy weet, 'n brief is nog 'n lekker ding om te kry. Ek self doen nie selfies nie, want ag, julle, ek het nie tyd nie. En my liewe aarde, wat sien ek daar? Jy het jou selfie uitgewip. Wag, luisteraars, julle moet nou weet, ek is nou hier so naby Pragtige Sue en ons glimlag. O, jy het dit geneem. Kan ek nou, daar sê ek moet altyd my ken oplig want anders dit lyk dit soos twee kenne. Dan was hy daar sê, dankie my engel. Dis die selfie stok. Ja. Dis 'n wonderlike ding. Ek dink almal moet 'n selfie stok kry want dan weet jy wat om te doen. Jy hou dit op en jy druk die dingetjie en daar's jy in, né? Drie dinge as tannie op Robben Eiland sou vassit. Wat sou Robben Eiland is 'n eiland van die politiek. Kom, gee my 'n ander eiland. 'n Eiland, né? Kom ons noem dit 'n eiland. Ja. Ver weg. Ver weg van Robben Eiland af. Dis net ek alleen op die eiland. Net jy alleen, maar as jy drie dinge kan saamvat en een persoon kan kies om op daai eiland saam met jou te wees. Magies, as ek drie dinge kan saamvat. Wel, ek wil amper sê lipstifie. Ja, wat nonsens. Ja, lipstifie, dit help ook, né? En as die vriend van my dit ook wil gebruik, dan kan hy dit ook gebruik, want mans is ook so snaaks nou dag. Ek sal baie graag 'n bietjie musiek wil hê. Ek weet nie wat ek kan neem nie. Miskien 'n internet ding wat vir my musiek gee. Maar kan tannie 'n instrument speel? Nee, my kot, ek was bang vir die publiek as 'n kind. Ek het puisies gehad, ek was vet, my tande het uitgesteek, my hare was akelig. Ag nee, ek het geen selfvertroue gehad nie. En my suster Baby het natuurlik die klavier gespeel en gesing. So nee, ek het nie, en ek het nog nooit musiek gemaak nie, maar ek is 'n groot ene wat musiek waardeer. Okay, ons wil lipstifie hê, ons wil musiek hê en ek wil baie graag 'n blikoopmaker hê in geval dinge op in 'n storm skielik is daar 'n hele kussie blikkies en jy kan die blikkies nie oopmaak nie en jy gaan dood. So blikkie oopmaker asseblief. Tannie Evita, sjoe, dit was vir ons, vir my en Etienne hier op middag op RSG, omtrent 'n voorreg om vir Tannie saam met ons in die ateljee te hê. En baie dankie dat Tannie die 80ste verjaarsdag saam met ons kom vier het in die ateljee. En net ter afsluiting, voltooi asseblief vir ons hierdie sin. Om 80 te wees is om 60 te voel. Tannie Evita, baie baie dankie vir die tyd wat jy gemaak het en alle sterkte vorentoe en ook vir die jare wat voorlê en baie dankie vir dit wat jy ook doen om die land by mekaar te hou eintlik. Dankie.